Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home. The river keeps on flowing to the ocean. The angels, they call me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and alone. Oh no, angels, hey angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord. Stars for you in the light of the moon. I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when or weather, we'll always be together, it's true. Close, but I'll see you another day. So
much has changed since you've been away. Well, I wish that heaven visiting hour, so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even raise them. What would you do? You'd always do what's right. He just took a while until my worries disappeared. I tell you that I'm scared of turning out a failure. You say, remember that the answer's in the love that we create. So much has changed since you've been. I would ask if I could take you home, but I know what they say, that it's for the best. So I will live life the way you taught me and make it on my own. Well, I will close the door and I will open up my heart, and everyone has changed since you've been.
Goeiemiddag almal. Kan ek net gou hoor as die klank reg, kan julle almal hoor tot daar agter? Ek wil nou nie op enigiemand skree nie. Verskoon my dat ek bietjie vorentoe kom, maar ek is bang ek gaan hier agter af. En vir die persoon wat na my kom praat, hou maar net hierdie spasie dop. Ek het lank gedink oor hoe beginne mense oomblik soos hierdie. Toe dink ek miskien moet ek begin soos wat Konrad dit sou wou gehad het. Hallo. En hy sou jou in die oog gekyk het en vir jou gevra het, hoe kan hy help? En ek dink almal van ons kan daarmee assosieer. Maar gun my die geleentheid om daarom net te sê aan die Oosthuizen gesin, so also was part of his beloved core family, but I would love you to ask just to stand up. And if you are close to them, won't you just put your hand on them that we can pray and dedicate them as well in this difficult time to the Lord. Vader, dankie vir hierdie oomblik. Dankie vir hierdie tyd wat aangebreek het waarvoor baie van ons miskien minder uitgesien het. En dit is om saam te kom en nie eintlik met woorde saam te kom nie, maar om net saam te kom om Konrad se lewe te vier. En almal van ons wat hier is, Here, of ons sit en of ons staan, was so geskok toe ons die nuus hoor 'n paar dae gelede. En dit was nog steeds 'n onwerklikheid, Here, selfs vandag toe ons kyk na al die reëlings en dinge wat families en vriende doen om vandag op hierdie laaste dag van die ou jaar by mekaar te kom. And yet, Lord, we are privileged that this moment has begun. A moment where we can say, even though it is so difficult, we are going to start celebrating Konrad's life. And we're going to remember him, and we will always, always, always pay tribute to his life. But most of all, we want to thank you. Toe gaan het, want hy het geweet, as jy nie dadelijk vir hom gaan sê hoe dit gaan nie, dan weet hy nie wat volgende gaan volg nie. Hoe gaan het? So, kyk gou hoe kosbaar is daai herinnering. Want wat sal gebeur as jy nou na iemand toe langs jou draai en vra, hoe gaan het? Jy hoef nie eers die woord, hoe gaan het, regtig te gebruik nie. Die vraag is, hoe gaan het? Hoe gaan het nou, terwyl ons terugdink aan Konrad se heengaan? Hoe gaan het nou, as ek vra, wat het jy nou so pas met iemand langs jou gedeel, en jy besef, jy gaan nooit weer kans kry om daai herinneringe te deel nie. Hoe gaan het? Of mag ek vra, hoe gaan julle en ons deur hierdie tyd gaan? Want die realiteit gaan nog vir baie mense insink as hulle weer daar stop by HiQ, of as hulle weer bande moet vervang, of weer shocks moet vervang, of weer batterye, of weer die telefoon optel, en jy gaan en jy skril en sy nommer is op jou foon, en ewe skielik besef hy, kom daai realiteit net deur, hy is nie meer hier met ons nie. Hoe gaan het dan? And the reason I'm asking this question is, Konrad's name reminds me of what it meant for him to be on this earth and us calling his name. Knowing someone that is bold, knowing someone that was rad, knowing someone that was an advisor, a counselor, and a wonderful friend, and a colleague, and a loved one, and a father, and a son. Baie van ons gaan dit mis. En ek het gewonder, as mens die Afrikaanse woord vir sy naam kon opsom, soos wat dit in die oorspronklike teks staan, dan kom maar net een woordjie na vore, moed. Sê gou vir my, het Konrad al voor julle moed verloor, en dan moes julle hom uithelp uit moedeloosheid? Ons hoef nie daaroor skaam te wees, ek vra. Dis mos omdat ons vriende is, ek het vriende wat my het soms moet uithelp wanneer ek moed verloor het. Het julle nie ook so iemand nie? Of is dit waar dat ek eerder kan sê, het Konrad jou nie al, wanneer jy moedeloos was en sonder moed was, moed ingepraat of moed gegee of bygestaan of jou uit die moedeloosheid volgemaak van nuwe moed nie? Miskien lyk dit effens meer waar as ek julle gesigstaal reg lees. Want dit alles is deel van wie hy is. Nie net wie hy was nie. You see, there's a familiar psalm and I want to end off with this. Psalm 23 verse 4. Almal van julle ken die vers, ek gaan dit in Engels sê en dan in Afrikaans. Ek is seker julle ken dit al so goed. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Al gaan ek ook deur die dal van doodskade wee, sal ek geen onheil vrees nie. Ek weet nie hoe om vir julle as gesin en julle as familie en vir julle as vriende en gades van Konrad te sê, dat julle is besig om deur hierdie dal te gaan.
En 'n dal is nie 'n lekker plek om te wees nie. You see, we would rather be on top of the mountain than in the valley. Because in the valley, it means we're at a low place. It's very low. And it's vulnerable. It's a place where people can look from the heights and see that you're down, sometimes down in the dumps. And David writes and he says, even though I go through the valley of the shadow of death. Why the shadow? Kan ek net gou vir u vra? As ek hier in die son kom staan, ek moes net gou soek vir dit. Hier is my skaduwee. Wanneer ons geliefde aan die dood afstaan, en ek kyk nou spesifiek vir julle in die oë, as gesin en familie, of beste vriende, weet julle, hoekom het David gesê, when I walk through the valley of the shadow of death, it's because someone comes so close and climbs into our hearts that when they pass on, it's like you have lost your shadow. En ek weet nie hoe dit vir julle voel nie, maar vir baie mense is dit die realiteit van 'n paar dae gelede. Toe Konrad heen gaan, toe verloor hulle soos hulle skaduwee. Ewe skielik is dit net jy en die skaduwee is nie meer daar nie. En het jy al agtergekom wat doen 'n skaduwee? 'n Skaduwee praat nie met jou nie, maar jy weet hy's daar. 'n Skaduwee tel jou nie op wanneer jy moedeloos word of so nie, maar jy weet, dis goed genoeg om te weet, hy's daar. En vir julle dames, sy's daar, want dis jou skaduwee. En David sê, al gaan ek ook deur die dal, die donker, die onderkantste plek, die vallei, daar waar ek nie wil wees nie, en doodskaduwee, waardeur almal nou gaan, sê hy, sal ek geen onheil vrees nie. So my final reminder is if I think of only what Conrad's name means, just of all the million things we can think about, just think of his name quickly. When you are going through that valley of the shadow of death, you can be able, even when that shadow is not there anymore and it's dark and you don't know how you are going to get through this unfamiliar territory, hoe gaan jy hierdie berg klim met hom wat nie meer by jou is nie? Dan is daar een wonder in die skrif en het sluit aan by sy naam. Guess what? Conrad's name reminds me of the name of Jesus. Because Jesus is red, and Jesus is the mighty counselor, and Jesus is the super advisor, and Jesus is the one that has the wisdom when we don't have the answer to know how we're going to get through this. En iets van Conrad's naam en iets van die naam van Jesus en die persoon van Jesus staan vir my uit. En het gee my en vir julle alle rede om sy lewe te vier, selfs al gaan ons deur die dal van doodskade weer. En vir baie van ons weet ons nie hoe ons daar deur gaan kom nie, maar een ding weet ek, die Here is my herder. En ons kan deur daai dal van doodskade weer gaan, as ons hom toelaat. May I share a final remark. Forgive me for looking some of you in the eye, but I pray in Jesus' name that you will allow the good shepherd to lead you through the valley of the shadow of death. Don't try and walk through this alone, because we can't go around it, we can't jump over it, we can't hasten the time to get rid of the pain. We have to go through it. But praise the Lord, we can go through it with someone that has already been through it. And as he went through it, he conquered death, because death has lost its sting. So ek wil gou vra, oom Osie, kan julle onthou, het Konrad al in 'n by getrap? Kan julle onthou, was hy al deur 'n by gesteek? Enige vriende van julle? Okay, that's not lekker, that's Eina. Okay, so hier's, julle weet, almal van ons wat dalk hier sit, as jy dit nog nie beleef het nie, jy wil dit nie beleef nie. Maar daar is iets aan 'n bysteek wat 'n mens op daai oomblik, net so klein nou dingetjie, wat so groot verandering, jy stop, I bet he stopped, and he went to the side of the road. But you know what? Death has lost its sting. And even though someone feels the pain, the venom of death is no longer, because it has lost its sting. You know why? Because Jesus conquered death. And for that reason, I have to believe, and I want to believe, that Christ also prepared a place for Conrad. And because he prepared a place, death, which we have to deal with now, has lost its sting, has lost its venom,
because there's a victory at the end of the valley of the shadow of death. You don't need to fear this. So let us celebrate Konrad's life. Let us celebrate the rad person he was. And let us also be able to celebrate with one another and really contribute towards his life and surround his family and friends with the care they need now at the most. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons, selfs as ons woorde ontbreek en ons nie eintlik weet wat om te doen nie, dat ons op u beloftes kan staan. En dat ons kan weet dat daar is niemand in die geskiedenis van hierdie mensdom wat vir ons hoop gee na so tragiese heengaan soos met Konrad nie. Ek kan nie aan enige ander manier dink hoe 'n mens kan vorentoe beweeg en Konrad se lewe kan vier net uit ons eie uit sonder Jesus Christus nie. Daar is nie 'n manier nie, Here. Want wat se hoop het ons dan? Maar dankie dat ons, wanneer ons ons oë vestig op u en wanneer ons Konrad in gedagte hou en altyd al die kosbare herinneringe met mense gaan meedeel en hom gaan mis soos daai skaduwee wat net nie meer hier is nie en wanneer 'n mens deur hierdie donkere dal moet beweeg, dat ons op u kan vertrou. En daar waar ons u kan sien nie, daar waar ons nie weet hoe die toekoms gaan lyk sonder hom nie, weet ons, ons kan net vir u vra, lei ons, Here. En gee ons daai nodige hoop, sodat ons weet, al is het nou seer, dat die gif van die dood is uit, die dood het sy angel verloor, dit is nie meer ons einde nie. Want u het vir ons 'n ewige lewe bepaal, u het vir ons 'n ewige lewe voorberei, en u het vir ons 'n plek by die Vader kom gee. So I pray, Lord Jesus, that you will be with each and every one of us as we enter the new year. Yes, without Konrad in our lives, but also with him in our hearts, knowing that we can continue to celebrate the legacy that he has also left behind. And I pray in Jesus' name that you will be exalted through all of this as we continue to look back at a blessed man's life, someone that was bold and rad, a wonderful counselor and an advisor, and someone that gave us every reason to continue a life of celebration. In Jesus' name, amen. Ek moet blykbaar oorgee vir Tanya, so ek gaan vir jou, kan ek vir jou hierdie, hier opsit, of wil jy dit in jou hand hou, ek dink het. Hallo almal. Ek wil net baie dankie sê vir elkeen wat vandag gekom het om Konrad se lewe te vier. Ek weet dat elke persoon hier geraak is deur hom op 'n baie spesiale manier. Dan wil ek vir my ouers baie dankie sê vir die kind wat hulle groot gemaak het en die waardes wat hulle hom geleer het. En die tipe hartseer wat dit is om 'n kind aan die dood af te staan is nie iets wat enige een van ons kan verstaan as jy nog nie daardeur is nie. Maar ek weet, hy was baie, baie lief vir julle en ek wil net hê julle moet dit ook weet. Dan kom ons onthou Konrad vir die mens wie hy was. Hy het 'n absolute hart van goud gehad. Net om vir julle so klein storietjie te vertel, so rukkie terug het my voertuig gebreek en ek kan nie werk sonder dit nie, ek werk op die pad. En Konrad sê toe vir my, dis geen probleem, hy bring die Fortuner, ek kan met dit werk, dit is nie 'n probleem nie. En hy bring toe vir my die Fortuner en ek sê vir my, stap net om, dat ons net kyk waar daar stampies en merkies is, dat jy net weet, dit was nie ek as jy dit sien nie. Toe sê hy vir my, Matanya, daar is aardse goeikies en dit is wat hy altyd gesê het, dit is die nederige type mens wat hy was. Sulke goed het hom glad nie ontstel nie. God het een van sy mooiste blomme kom pluk en ons wat agterbly is almal 'n engelryker. En ek dink ons kan elkeen sê hy gaan een amazing engel wees vir ons. Dit weet ek. Die tipe hartseer wat ons ervaar as ons iemand aan die dood afstaan, laat my dink aan die oseaan. Baie kere is dit oorweldig, ander kere is dit stil. Maar al wat 'n mens kan doen is om te leer hoe om te swem. Jy moet leer
hoe om dit dag vir dag te vat en deur dit te werk en vir mekaar daar te wees in elke manier moontlik. Ons is dankbaar dat Werner 'n tweede kans gekry het. Ek meen dit is 'n absolute wonderwerk dat hy daar uitgekom het en ons weet sy werk op aarde is nie klaar nie. Daar is 'n rede hoekom hy vandag nog hier is by ons. Wat gaan kyk, waar is ek nou? Konrad was die type mens wat soveel lig in ons almal se lewens gebring het. En nou dat hy nie meer hier is nie, sal ons aanhou om daai lig voort te leef en dit te laat skyn vir hom. Dan, Konrad, jy leef vooruit in ons harte. Ons sal die memories vir altyd koester. Ons is baie lief vir jou, tot ons mekaar weer sien. Dan wil ek ook net vir Ezra, baie, waar is Ezra? Daar is Ezra, jy is nogal minne. Baie, baie dankie sê, spesifiek vir jou wat al die pad afgekom het van Johannesburg af. Konrad was baie lief vir jou en ek weet jy was baie erg oor hom. En ons waardeer alles wat jy kom doen en dat jy sommer ingespring het en gehelp het by IQ en die hemde wat jy vir ons laat print het en alles, ons waardeer het opreg en ek weet hy is baie trots op jou. Dankie. Ek weet nie wie's volgende nie. Dink is erg. Oké, okay, myne gaan nie so maklik wees nie. Ek het die mondeling op skool gehad nie. Ek het die onderwysers omgekoop. Konrad, Connie, kaptein. Ek dink, ons was bevoorreg om 'n vriend soos hy te hê. 'N vriend duisend. As daar 'n voorbeeld was van iemand wat oophand geleef het, was 'n versekerheid. Hy het hom hoeveel keer te na gekom om 'n vriend, 'n familie en 'n kliënt te help. Iets wat my baie bygestaan het in ons oggend daaglikse oggend koffies was die liefde vir sy kinders. Alles wat hy gedoen het was vir hulle. Moet sê, 'n tiener koffietjie gaan nie meer dieselfde wees by hy nie. Herinneringe. Die Nieuweland trippies. Daar was die Nieuweland trippies saam met Konrad sonder 'n laaste doppie by Potrivier Hotel. Rolbal toernooie wat hy wegglip en vir die ander span so skelm doppie koop net om ons weer in die game te kry. Besigheidsliga, cricket. Daai almanakballe op 'n dag soos vandag sou hom verloor het in die son. En dan golf daar waar hy vinnig 'n uister uittrek net om van die bof af te kom en dan stap hy. Maar iets wat my altyd sal bystaan is die nuts en bolts waar ons diep goed gepraat het en in die kar gebly het. Ou co-pilot Olofberg, jy is nou eers een kant gesit om Osie, Tannie Marietjie, Tannie Sonja, Werner of soos hy sal sê, oudste broer, Tanya sis, Monique, Angela, Bybes, Liam, Sena en Nanny Blompot. Ons harte is hier saam met julle. Verlange is groot en ons hoop julle vind berusting. Naghou groote. Michael Reins, jy is volgende. Goeiemiddag almal. Ek is gevra om 'n boodskap oor te dra namens die president van Hermanus Social Motorcycle Club, die komitee en die klublede. Baie dankie eersens aan die Old Boys Club dat ons almal hier by mekaar kan kom om vir ons vriend Konrad Oosthuizen te kan kom tot sien sê. Dankie aan almal wat vandag hier kan wees. Jy is een en almal het er die pad uit gegaan en jy weet waarom jy hier is.
14 Augustus 2021 was Konrad verkies as road captain van Hermanus SMC. Hy was trots om lid te wees van Hermanus SMC en hy het sy klere met trots gedra. Hy het ook baie vir die klap gedoen en het 'n passie gehad vir mense en motorfietse. Sy deur het altyd oopgestaan vir Hermanus SMC en ons het gereeld by sy huis bymekaar gekom vir komiteevergaderings en geselligheid. Sy gasvryheid was 'n kenmerkende eienskap van hom en het jou altyd laat welkom voel. Konrad was 'n baie nederige mens en hy sou uit sy pad gaan om sy medemens te help. As Konrad iets vir jou gedoen het, het hy sy hart uit gedoen en nooit iets terug verwag nie. Konrad het ook nooit gehuiwer om sy hand uit te steek en te sê, kom ons bewaar die vrede nie. Hy het baie oor sy kinders, Angie en familie gepraat. Konrad het diep spore in ons klap gery en sy skielike afsterwe is vir ons allemaal 'n groot terugslag en hy los 'n groot leemte in ons hart. Ons medelee gaan uit na die familie, kinders, Angie, vriende en kollegas. Daar is nou twee hoop sitplekke aan die tafel. Dankie, Appel. Middag allemaal. So, hier is nou amper soos lekker net heeltemal anders. Eerstens het namens ons voorzitter Frank Naaman en van ons bestuurslede wil ek net verskoning maak aan die geliefdes en familie. Hulle kan nie hier wees nie, gevolg van werk en ander verpligtinge, alhoewel hulle baie graag wou. Ons wil net namens die Old Boys bestuur en die hele Old Boys vir hom OC Angela, die rest van die gesin en familie sê ons innige meegevoel en sympatie met Konrad se afsterwe. Ons is saam met julle baie geskok en hartseer, en bidde die Here julle sal dra deur hierdie bitter moeilike tyd. Konrad was vir 10 jaar lid van die Old Boys Club, en ek seker ek praat namens die hele Old Boys, as ek sê Konrad was regtig iemand waarop jy altyd kon staat maak, en of jy so knop nie jy kon druk, of het nou was vir 'n klein borskap, vir iets soos ons rugby koos, of net die oproep of gesprek, wat ons allemaal seker met hom gehad het oor dinge soos, Jees Konrad, ek het bande van my kar nodig, uitlaatstelsel of shocks moet vervang word, pap wie langs die pad, en dan natuurlijk my kar het net tik gemaakt as ek my probeer aanskakel. Sal jy asseblief kan kom help of my maatgie met Jason stuur om 'n nuwe batterij of battery pack te bring? Sy antwoord op die vraag was altyd, no problem, ons sorteer het vir jou uit of ons is op pad. Niks het ooit na te veel moeite geklink vir my, dit was altyd net ja enige tyd. Altyd bereid om mense in die dorp te help. Ek persoonlik denk die enigste tyd wat ek Konrad oor nee sê het of ek kan regte geef as iemand van vraag of hy bil is of of hulle kan skree. Ek stem nogal saam met daai een. Konrad, ons as Old Boys gaan jou baie mis en jy los 'n groot leemte. Ons hou vas aan die lekker tye, kuiers, geselsse en herinneringe saam, of het nou by die poolkompetisies was, die jaarlikse rugby koos, Castle versus Black Label cricket, of in die lekker saam rugby kyk hier in die klub, met jou drankie van keuse, met ys en die maarkouk, en dan natuurlik die tydige en soms ontydige skinkbord met medisyne op, wat jy met so'n groot glimlag vir allemaal uitgedeel het en ons saam jou geniet het. Aan om Oosie, die rest van die familie, die Old Boys is hier vir julle, sou julle enigies nodig hê regtig om, staan saam met julle. Konrad, die man met die groot hart, altyd bereid om te help en te gee. Konrad was iemand wat vir ons gewys het, jy het nie nodig om die loudste te wees, of die meeste of die hardste te praat om 'n blywende indruk op mense en in hulle lewens te maak. En Konrad se woorde, en ook op die blaadjie of op die boodskapie wat ons gekry het, one life, live it. Cheers Konrad, en Old Boys groet hou maat, tot ons mekaar weer sien. Goeiemiddag allemaal. Essens wil net baie dankie sê aan die familie vir die vertroue wat hulle in my sit om die bedanking te doen namens hulle. Om net af te skop, want ek sê baie dankie vir allemaal wat hulle tyd opgeoffer het om hier so te wees
vanmiddag om vir die familie te ondersteun en om vir Konrad te eer. Vir almal wat 'n rol gespeel het in vandag se program. Pastoor Neil Onwagen. Baie dankie vir die bemoedigende diens, jou moeite en vrywilligheid. Dit word opreg waardeer. Dank aan elkeen wat hulde blyk gelewer het. Dit vat moed om sterk te wees en om voor soveel mense te kan staan en praat. Baie dankie vir julle mooi woorde. Aan die Old Boys Club, vir julle fasiliteite wat julle gratis aangebied het en vir almal beskikbaar gemaak het. Baie dankie. Baie dankie aan Arno van der Merwe van Midas, wat die verversings geborg het, die familie waardeert het oprecht. Een speciale dankie aan Jeug, Jakes, Louis en Mosie, wat van verlede dinsdag ingespring en op vele terreine gehelp met die reëlings, sodat die familie met ander dinge kon besig wees. Weer eens, baie dankie. Dank aan Tanya vir die voetsprogram en vir Hees Marie vir die livestream en ook baie dankie aan Vicky vir die wifi verseker sorry van. Amonique van die familie af, baie dankie dat jy Konrad se lewe verryk het met twee prachtige kinders. Angela, thank you so much for the valuable role that you played in Konrad's life. Over the past few years, you have been his best friend, and from the family, thank you so much for loving him with all that you are, for all that he was. Om Osi en Tani Marke, namens die gemeenskap van Hebreë Rabbanus, wil ons ook net vir julle baie baie dankie sê. Konrad was and will always be remembered as a remarkable human being. Thank you for the lessons that he has learned from you guys and for the character that you guys instilled in him. Tanya en Werner, baie dankie vir die steunpilaar rolle wat julle gespeel het in Konrad se lewe. Die pad vorentoe sal nie maklik wees nie, maar ons vertrou dat die Here sal vir julle versterk en dat die band tussen julle nie sal verswak nie. Tannie Sonja, ons sal vir ewig dankbaar wees vir die rol wat jy gespeel het op die dag van die ongeluk en na dit vir die op en afry en vir jou oneindige omgee en liefde wat jy wys en gee vir die familie. Baie dankie. Anaska Funeral Services, thank you for making this time of hardship a little bit more easier to deal with. A special thank you to Mr. Rudy Fraser and Lisanne Fraser, Philip and Fieren, Michael Range, and the staff on the day for your support and assistance on the day of the accident. Thank you for the SAPD, Colonel Africa and his staff, the paramedics on the scene and the ambulance services. We salute you guys. Thank you, Tani Gara's Transport, for the services that you played today and the role in offering a free ride for the entire HiQ staff so that they could be here also. Thank you to Anton Hartman, Pastor Willem Burger, and Pastor Christy van Niekerk for your words of encouragement over the past few days at home with the family and also at work. The HiQ staff. If you perhaps feel that we skipped your name off the thank you list, please accept our apology. It was not intended. Every kind of thought or act is highly appreciated by us all. And lastly, a huge thank you for the community for your unending support over the last few days. Thank you for every phone call, WhatsApp message, SMS, status update, email, handshake, for all the hugs, the food, the cold drinks, and the cards that were supplied. It really makes this time of grief that much easier. And once again, thank you all.
Alright, dit lyk my ons kom aan die einde van die program vir nou. Ons gaan vorentoe beweeg vir die snacks en tea en koffie en sulke goedkies. So, amal, dit beging ook goed nou, maar ons gaan maar vorentoe beweeg met die program. Baie dankie. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness. The boredom overtook us, and he began to speak. He said, son, I've made a life out of reading people's faces, knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you're out of aces. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night got deathly quiet, and his face lost all expression. Said, if you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me.
And ask your advice. What would you do in my city?
would, and I would ask if I could take you home. But I know what they say, that it's for the best. So I will live life the way you taught me, and make it on my own. Well, I will close the door and I will open up my heart, and everyone I love will know exactly who you are. 'Cause this is not goodbye, it is just till we meet again. So much has changed since you've been. Take my
Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm drowning it back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels, they call me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and low. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord. Stars for you in the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned like the colors in your eyes, greens and blues, it's not when or weather, we'll always be together, it's true. Close me.
So much has changed since you've been. I would ask if I could take you home, but I know what they say, that it's for the best. So I will live life the way you taught me, and make it on my own. Well, I will close the door and I will open up my heart, and everyone has changed since you've been. Magnified in the sound, and a time it goes.
was lost my shame. There was nothing.